Goedemorgen, geliefde en gemeenschapspark, en welkom bij vanochtend's inleiding van ons katechese. Ons gaan vanochtend kijken naar die verhaal van Jesus' kruisiging en opstanding, soos dit geskrywe staan in die Evangelie van Markus. Hierdie verhaal word beskryf as die hart van ons Evangelie. Jesus was op Goeie Vrijdag, die Vrijdag voor Paasfees, 9 die oggend gekruisig. Teen 12 het daar duisternis oor die land gekom en teen 3 het Jesus hard uitgeroep: my God, waarom het U my verlaat? Op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel geskeur en die offisier wat langs Jesus gestaan het, het gesê: hierdie man was werkelijk die Seun van God. Daar was ook vrouwen wat op 'n afstand na Jesus se kruisiging gekyk het: Maria Magdalena, Maria die moeder van klein Jakobus en Joses en Salome. Die middag laat het Josef van Arimathea, een voorstaande lid van die Joodse raad, het gewaag om vir Pilatus te gaan vra of hy Jesus se lichaam kan kry, sodat hy hem kan begrawe. 2 dae later het die vrouwens, die 2 Maria's en Salome, reukolie gaan koop om Jesus se lichaam te gaan balsem. Op pad na die graf het hulle gewonder wie die klip vir hulle gaan wegrol. Maar toe hulle daar aankom, was die klip reeds weggerol. Aan die binnenkant van die graf het 'n man gesit. Hy het vir hulle gesê: moenie skrik nie. Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en besonder vir Petrus: ek gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het.